Kom ons lees saam met Daniël hoofstuk 2. Ons thema weer eens vir vanoggendse diens is God is alwetend. Ons gaan die hele hoofstuk daar saam lees tot by die gedeeltes waarby ons wil kom. Die opskrif: Daniël verklaar die droom van Nebukadneser. In die tweede regeringsjaar van koning Nebukadneser het hy 'n droom gehad wat hom so ontstel dat hy nie kon slaap nie. Toe het hy die tovenaars, die voorspellers, die goelaars en die sterrekijkers laat roep om sy droom vir hom uit te lê. Hulle toe voor die koning kom staan en hy het vir hulle gesê: Ek is ontsteld oor die droom wat ek gehad het en ek wil weet wat die droom beteken. Die sterrekijkers het die koning in Aramees geantwoord: Mag die koning baie lank lewe. Vertel ons die droom, dan sal ons dit vir u uit lê. Die koning sê toe vir die sterrekijkers: Ek het klaar besluit. As jylle my nie my droom en sy uitleg kan gee nie, sal jylle in stukke gekap word en sal jylle huise pynhope gemaak word. Maar as jylle die droom en sy uitleg gee, sal jylle baie geskenke en groot eer van my ontvang. Gee my dus die droom en sy uitleg. Hulle sê toe weer vir die koning: U majesteit moet die droom vir ons vertel, dan sal ons het uitleg. Toe sê die koning: Ek weet goed, jylle wil net tyd wen, omdat jylle sien ek het klaar besluit, dat as jylle die droom nie uitlee nie, daarvoor jylle net een straf voorlee. Daarom het jylle afgespreek oor my 'n klomp leens te vertel, totdat die omstandighede mag verander. Vertel my die droom, dat ek kan weet of jylle sy uitleg kan gee. Die sterrekijkers het die koning geantwoord: Daar is geen mens op aarde wat aan u eis kan voldoen nie. Geen koning, hoe groot of magtig hy ook mag wees, het dan ook al so iets van enige tovenaar, voorspeller of sterrekijker verwag nie. Wat u vra is te moeilik. Daar is niemand wat het vir u kan doen nie, behalwe die gode, en hulle woon nie onder die mense nie. Toe het die koning woedend geword en opdrag gegee om al die koninklike raadgevers van Babel om die lewe te bring. En daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgevers doodgemaak moet word. Ook Daniël en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Daniël het toe versigtig navraag gedoen by Ariok, die hoof van die koning se lywag, wat op pad was om die koninklike raadgevers dood te maak. Hy het vir Ariok, die offisier van die koning, gevra waarom die proklamasie van die koning so genadeloos is. En Ariok het dit vir hom verduidelik. Daniël het na die koning toe gegaan en uitstel gevra om die uitleg aan die koning te kan gee. Daarna is Daniël huis toe en het hy vir sy vriende Hanania, Misael en Asaria vertel wat aan die gang is. En hulle gevra om die God van die hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom, sodat Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgevers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen. En Daniël het die God van die hemel geprys. Daniël het gesê: Mag die naam van God altyd geprys word. Hy aan wie die wysheid en die mag behoort. Hy wat tye en omstandighede verander, wat konings afsit en konings aanstel, wat aan die wyse manne die wysheid gee en die verstand aan die wat insig het, wat ondeurgrondelike en verborge dinge openbaar en wat weet wat in die duisternis is. By hom is die lig. Tot sover wat ons hierdie gedeelte lees. Ons kerngedeelte vir vanoggend is soos wat dit daar op die skerm ook is, en soos wat ons terugverwys na hierdie verse toe, gaan ons dit die hele tyd terugverwys en vir julle daar mooi op die skerm wys dan ook. Ons kernvers vir vanoggend is: Daniël het gesê, mag die naam van God altyd geprys word. Hy aan wie die wysheid en die mag behoort. Hy wat tye en omstandighede verander, wat konings afsit en konings aanstel, wat aan die wyse manne die wysheid gee en die verstand aan die wat insig het, wat ondeurgrondelike en verborge dinge openbaar en wat weet in die duisternis is. By hom is die lig. Wat beteken dit dat God alwetend is? Net om soos vinnig saam te vat waar ons vandaan kom, verlede Sondag toe ons die oggend gepraat oor God se heiligheid, die van ons wat nie hier kon wees nie, toe ons gepraat oor God se heiligheid, toe praat ons heilig beteken om geheel en al uniek anders te wees. Toe ons gepraat van die gedeelte daar in Jesaja wat die Here vra: met wie kan julle my vergelyk? Met wie kan julle my vergelykstel? Kyk of daar ander God is soos julle, of so wat julle God is. Gaan soek, ek beloof julle sal nie so een kry nie, waar ons net een God soos ek.
en dit is ek. En toe is gepraat van Godse heiligheid, wat betekent dat ek moet God dien deur my te wees. Dat elkeen van ons ook anders gemaakt is, geheel en al anderste, en dat ons daarom nie die Here dien deur te probeer wees soos ander mense is nie. Maar dat ons die Here dien vir wie ons is. En toe is ook gesê, dat om kerk te wees, om alhoewel ons anderste is, saam een kerk te wees. En soos kerk heilig te wees. Ons sal onthou, ons het gesê, as ons die geloofsbelijdenis doen wat ons vanoggend gedoen het, dan glo ons in een heilige algemene, heilige algemene Christelike kerk. Een kerk van Jesus Christus. Ons sal onthou, tot ons gesê, die enigste vereiste vir lidmaatskap aan hierdie gemeente is geloof in Jesus Christus. Niks anders te doen. Toet ons verder gegaan en aangesluit by die thema van die aand oor Godse alomteenwoordigheid, en toet ons vir mekaar gesê, dit help nie ons is hierso iemand anderste as wat ons in die wereld daar buiten is nie. Het help nie dat ek elke sonderdag hier in die kerk kom sit met my kerkklere en met my vroom gesig en alles reg doen, maar die oomblik as ek in die wereld inbeweeg, dan is ek 'n ander mens nie. Dan help het nie. Om heilig te wees, en aangesien God oral teenwoordig is, sal ons onthou het ons gesê, as ek hier heilig is, moet ek elke plek van my lewe, oral waar ek gaan, lewe tot eer van God. Of het nou om die braaivleis vier is, of in een restaurant saam met vriende is, of universiteit of school of waar ook al is, dan moet ons heilig wees, want God is heilig. Nou gaan ons vanoggend verder, na Godse alwetendheid toe. Nou, onthou wat ons in die begin gesê van hierdie eienskappe van God reeks ook, ons kan nou verskriklike die betekenisse van elke woord gaan uithaal en gaan kyk na die Griekse betekenis en die Hebreeus en die Aramees en sovoorts, maar die doel van hierdie reeks om vir ons op 'n eenvoudige en praktiese manier te verduidelik, wat beteken hierdie eienskappe van God en watter implikasie het dit vir my lewe? Dis waarop ons wil uitkom. So kom ons begin gesels oor Godse alwetendheid. Die oomblik wanneer die woordjie al voor enige woord gesit het, dan beteken het immers ten volle, heeltemal, geheel en al. En as ons praat van weten verwys na kennis, na insig, na wysheid. Met ander woorde, as ons praat van alwetendheid, dan beteken het dat God alwetend is, beteken dat hy alles van almal ten alle tye af weet. God weet alles van alles en allemaal af. Daar is niks wat God nie weet nie. Daar is ons nie een vraag waarop God nie die antwoord ken nie. Daar is ons nie een raaisel wat God nie kan uitleen nie. God weet van alles af. Hy ken alles en allemaal. Hy weet alles. Daar is niks wat God nie weet nie. En daarom is het so belangrijk om te kyk na die eienskappe van God en te besef dat daar een verskriklike groot verskil tussen God en mens is. Daarom word God God genoem en ons word mens genoem. Want niemand van ons beskik oor alwetendheid nie. Niemand van ons beskik oor die vermoë om selfs vir elke toets wat ek skryf 80% te kry. Ons kennis is menslik. Ek beskik oor 'n bietjie kennis wat die Here vir my gegee het, ek en oom Johan, oor wat dit beteken om predikant te wees. Oor finansiële uitleg weet hierdie dominee van julle soveel. Maar daar is ander van julle wat weer werk met finansies, wat weer kennis oor finansies het. Ander van ons werk in 'n ander hoedanigheid. Ons elkeen het kennis op 'n sekere terrein. Maar niemand van ons weet alles van alles of almal af nie. God weet dit. God is die enigste een wat alwetend is. Daarom so mooi hierdie gedeelte wat ons gelees het, waar koning Nebukadneser hierdie droom kry wat hom ontstel, en dan kry hy sy tovenaars en sy goelaars en sterrekijkers, en hy sê vir hulle, kom lê die droom vir my uit asseblief. As ons so tussen die lyne lees daarvan, dan is dit in die eerste plek al reeds 'n erkentenis van koning Nebukadneser, die grootste koning van daardie tyd, wat sê, ek weet nie. Ek het 'n droom, en ek verstaan nie wat dit beteken nie, ek weet nie, ek is 'n koning, ek is nie God nie, ek weet nie wat beteken hierdie droom nie. En dan kom hierdie groot koning, nie almagtig nie, net God is almagtig, hierdie groot magtige koning, koning Nebukadneser, en dan kom staan hy as te ware, as 'n bedelaar, afhanklik
van sy tovenaars en sy sterrekijkers en vraag, help my, gee my die uitleg van hierdie droom. Dan beweeg ons verder, dan kry ons hierdie tovenaars, hierdie mense, na wie die mense gehardloop het in tye van nood, en dan in hulle eie woorde sê hulle, koning, dit wat jy van ons vra, is onmoontlik. Niemand kan dit doen. Geen mens op aarde kan dit doen. Geen koning het het al ooit verwag van iemand wat jy nou van ons verwag nie. Ons kan dit nie doen nie. Dat is al keerpunt in die verhaal. Dan kom Daniel na die koning toe en Daniel sê, koning, gee my bietjie uitstel, dat ek die uitleg vir u sal kan gee. En wat lees ons doen Daniel? Daniel gaan vra vir God of om die uitleg te gee. Want Daniel weet, hy ken ook nie die antwoord nie, hy soek maar net een mens. Maar hy ken iemand wat wel die antwoord en die uitleg op die droom het, die God wat hy aanbid. En dis oor hierdie verskil waarby ons vanoggend wil gesels. Hierdie verskil is in waar kry ek my antwoorde, waar gaan soek ek hulp, waar gaan soek ek raad. Want as ek het soos by Nebukadneser, by mense gaan soek, dan gaan ek teleurgestel staan. Maar as ek soos Daniel my hulp by die Here gaan soek, dan is daar vir my hoop. So kom ons kom by die gedeelte van wat beteken dit dat God alwetend is vir my en jou. Ons gaan daar die drie verse bykie ontleed. En wat sê daar die drie verse, Daniel 2 vers 20 tot 22, praktisch vir my en jou oor Godse alwetendheid. En die eerste deel is, God weet wat die antwoord is. Vra hom. Almal van ons kom op een of ander punt op ons lewe, wat ek 'n belangrike besluit moet maak, of dat ek 'n sekere rigting in moet beweeg, en ek weet nie wat die regte ding is om te doen nie. Ek weet nie. En dan begin ons rondskarrel en rondsoek. En maak nie saak waar ons soek nie, ons kry net die antwoord nie. Maar die enigste een wat die antwoord het, is God. So as ek enige besluit moet maak, enige keuse moet maak, 'n belangrike stap in my lewe moet neem, as ek 'n antwoord op 'n vraag soek, iets het op my lewenspad gekom, en ek verstaan nie hoekom nie, ek wil weet wat die rede daarvoor is, die enigste plek waar jy antwoord, 'n verduideliking gaan kry, is as jy by die Here gaan hulp soek, as jy vir die Here gaan vra. Maar jy sien, ons lees daar in Daniel 2 vers 17 tot 18. Daarna is Daniel huis toe, en het hy vir sy vriende Genania, Misael en Asaria vertel, wat aan die gang is. En hulle gevra om die God van die hemel om genade te smeek, oor die geheim van hierdie droom. Kom ons praat prakties wat gebeur met Daniel. Daniel se lewe is in gevaar. Hy het niks te doen met koning Nebukadneser se droom of se probleem nie. Maar uit frustrasie uit, sê koning Nebukadneser, as niemand vir my die uitleg kan gee nie, gaan al my raadgevers doodgemaak word. Of hulle nou weet van die droom of nie, almal gaan doodgemaak word. En hier kry Daniel hierdie nuus, dat dit beteken hy en sy vriende ook, en as hy nie nou 'n plan maak nie, as hy nie die koning die uitleg van hierdie droom gee nie, is dit klaar met hom. So wat die Engelsman sê, tickets met hom verby. Wat doen Daniel? Die oomblik toe sy lewe in gevaar is, toe gaan vra hy hulp by die Here. En toe vra hy, Here, u sien hierdie omstandighede raak. Here, u weet, ek moet 'n antwoord gee vir koning Nebukadneser. Hy het 'n vraag gevra, die antwoord het ek nie. Maar Here, u het dit. Sal u nie asseblief dit vir my verduidelik en duidelik maak, sodat ek vir koning Nebukadneser kan vertel nie. Hoekom? In die eerste plek, Daniel was een mens net soos ek en jy, en dis nie lekker om te weet dat jou lewe in gevaar is nie, so Daniel sou graag uit daardie situasie wil uitkom ook. Maar die tweede plek, wou Daniel voor koning Nebukadneser gaan staan, en sê, amper sê ek dominee, koning, die uitleg van hierdie droom is dit, maar dit kom nie van my af nie, dit kom nie van jou, tovenaars af of goelaars nie, die een wat die uitleg vir jou gee, is die God wat ek aanbid. En jy moet dit raak sien. Maar koning Nebukadneser, jy het ook nie geweet nie, want jy is nie God nie. Jy is een mens. Die God van Israel alleen is God. En weer eens, ek is seker, was al baie tye in jou lewe, wat jy gesoek het vir 'n antwoord. En daarom moet ons net vanoggend weer terugkom, naar die basics toe van wat dit beteken om Christen te wees. En dit is wat ek nodig het, kry ek by die Here, nêrens ander nie. As ek nie weet wat die antwoord is vir my gesinse probleme nie,
dan moet ek nie Dr. James Dobson se boek eerste gaan koop of wat al ook al nie, dan begin ek om vir die Here te vra, Here help ons. Wat is die situasie ook al in my lewe is? Dr. Benny Hinn gaan jou beslis nie help nie. 'N ander teoloog gaan jou ook nie help nie. Die Here kan jou help. Want God het die antwoorde. Al die res is net mense, nie alwetend nie, maar God is alwetend. As ons verder beweeg, God weet waardeur jy gaan. Vertrou hom. God weet waardeur jy gaan. Vertrou hom. As God alwetend is, dan is daar niks wat hy nie weet nie, dan is niks wat vir my geheim is nie, en so baie keer, dan beskik ons oor die vermoë om vir ons eie gesinne en ons eie geliefdes nog 'n masker te kan voorgee. Ons kan partykeer so voorgee dat selfs ons eie geliefdes nie weet waardeur ons gaan nie. Dit gebeur so dikwels in huise dat man en vrou al so min met mekaar kommunikeer dat die een kant deur 'n krisis gaan en die ander ene weet dit nie eers nie. Want ons is professionele in maskers opsit. Ons is sterspelers, toppresteerders in voorgee. Om so te maak dat niemand anders te weet waardeur ek gaan nie. Maar die Here weet. En wat dit lekker maak om te weet, is om te weet ek hoef nie by die Here voor te gee nie. By die Here kan ek my masker afhaal en sê, Here, hier is ek. U weet wat aangaan. Here, u weet waardeur ek gaan. En daarom die Here te vertrou, dat die Here weet en hy weet ook wat die oplossing vir jou omstandighede is. Ons lees in Daniël 2 vers 20 tot 21, Daniël het gesê, mag die naam van God altyd geprys word, hy aan wie die wysheid en die mag behoort. Ons gaan vanaand praat oor God se almagtigheid, maar hy aan wie die wysheid en die mag behoort. Hy wat tye en omstandighede, lees mooi, wat tye en omstandighede verander, wat konings afsit en konings aanstel, wat aan die wyse manne wysheid gee en verstand aan die wat insig het. Die God wat alwetend is, ons God wat ons aanbid, is die God wat die enigste een is wat mag het om tye te verander en omstandighede te verander. Wat ook al jou omstandighede op hierdie stadium is, daar's niks wat God nie kan verander of regstel nie. Daar's niks waarvoor God nie 'n oplossing het nie. Maar God is die enigste een wat omstandighede kan verander. Daarom om te weet dat God alwetend is, moet vir my hoop gee, want dit beteken God weet waar ek gaan. Ek dink dalk ek hou 'n geheim vir ander mense. Ek dink dan ek is die enigste ene wat worstel hiermee. En ek hoef nie te wees nie. Want God weet. En God weet wat om te doen. God het die mag om dit te kan doen. Ek moet hom net vertrou. Maar partykeer vat dit daar 'n bietjie langer as wat ek wil hê. Partykeer werk dinge op 'n ander manier op die einde van die dag uit as wat ek wil hê. Maar God se manier is die beste manier. Maar God weet ook vanuit sy alwetendheid wat die beste is vir my en jou. Vertrou die Here. Dit gaan partykeer 'n bietjie 'n ongemaklike situasie wees wat ons hou nie daarvan van nature as mense om te sê ek het nie die antwoord nie. Ons hou nie daarvan om as mense in 'n situasie te wees waar ons moet sê help my nie. Ons sal eerder op ons eie aangaan en 'n verskriklike ompad stap, maar om hulp te vra is die laaste ding wat ons wil doen. Ons is trots. Maar as ons weet God is alwetend, dan is dit die een iemand by wie ek net kan gaan wees en sê, Here, ek weet nie. Ek weet nie. Here, help my. En die Here sal help. Hy beloof dit in sy woord. Volgende ding wat vir ons het prakties beteken dat God alwetend is, is God weet van jou verlede, hy weet ook wat die toekoms vir jou inhou, leef jy dus net vir vandag. Dit is so belangrik dat ons hierdie moet weet, dat in my verlede, al daardie dinge wat ek al lank al vergeet het, en wat ek nooit vir ander mense vertel het nie, God weet presies van my verlede. En hier waar ek vanoggend in die kerk sit, en so bekommerd is oor wat die toekoms gaan inhou. Wat gaan met ons in die toekoms gebeur? Wat gaan in die toekoms van Suid-Afrika word? Van die dorpie Vogwel word? Van my gesin word? God weet alreeds. Hy het alreeds 'n plan uitgewerk vir die toekoms. Hy is in beheer van die toekoms. En daarom wat God se alwetendheid belangrik is vir my en jou om te leer, is twee dinge. Daar's twee dinge wat my en jou kan keer om die beste van vandag te maak.
En dit is as soos ons verlede, soos 'n swaar reistas, oral saam met ons ronddra. Wat as ek my sak van die verlede, wat so swaar tas teen die tyd is, want vir van ons is ons verlede, in my geval 30 levensjare, vir ander van ons bietjie minder, en vir ander ons heel wat meer. Maar al daardie dinge van my verlede, wat ek so in my reistas, my lewenstasie pak, en so oral saam met my dra, ek raak nie los van die verlede nie, ek het nog nie vrede gemaakt met die verlede nie, so ek dra het nou oral saam met my rond. Jy gaan moeg word, jy gaan uitgeput word. Die Bybel sê vir ons, hierdie lewe is 'n wedloop wat ons lê. En ek wil vir jou gaan challenge om die kommeris te gaan hardloop, maar wees so fiks dat jy die kommeris beter reistas op jou rug hardloop. Jy gaan het nie reg kry nie. So die een ding wat ons moet doen om die beste te kan maak van vandag, om vandag voluit vir die Here te lewe en passievol vir Jesus te kan lewe, is om die verlede te los waar het is. Dit is verby. Jy kan niks daaromtrent doen nie. En die tweede ding is, moenie so droom oor eendag en bekommerd wees oor eendag, dat ek uitmis op vandag nie. God was in jou verlede by jou. Hy het jou daardeur gedra. God sal jou ook in die toekoms dra. Ek beloof jou, die Here beloof dit self vir jou, wees stil en weet, ek was nog altyd die Here en ek sal altyd die Here wees. Vertrou die toekoms met my, ek sal daarvoor sorg. Daar is 'n rede waarom ek vandag vir jou gee, sodat jy vandag vir my kan lewe. Daarom God weet van jou verlede. Het jy al vir hom gevra om jou te help om vrede te maak daarmee? God weet wat die toekoms inne. God weet wat in die jaar 2015, 16, 17 en hoe lang die aarde nog gaan bestaan gaan gebeur. Hy weet elke detail wat nog kom. En hy sal ons nie alleen los nie. Hou op worry oor die toekoms en maak die beste van vandag. Jy het vandag geliefdes in jou lewe wat jy moet waardeer en geniet. Jy het vandag geleenthede wat op jou pad gestuur is. Moenie dit laat verbygaan omdat ons vashak in die verlede of die toekoms nie. Vertrou dit aan die Here toe. Hy is die een wat alwetend is, nie ons nie. Volgende ene is, God ken jou hart, gedagtes en jou motiewe. Bring dit in lyn met wat sy wil daarvoor is. Dis die iets wat intimiderende aspek van die feit om te weet dat God alwetend is. Is dit is God weet altyd, elke sekonde van elke dag, wat in my en jou hart en gedagtes aan die gebeur is. God weet dit. Ons kan dit nie vir hom wegsteek nie. Ons dink wat hy hier ons kan, maar ons kan nie. En daarom die enigste manier waarop ek en jy gerustheid van hart kan hê, en 'n rustige hart kan hê, is as ons weet, Here, help my om so te lewe, dat u enige tyd in my hart en gedagtes kan kom kyk, en u sal weet, wat daar gebeur, is volgens u wil. As dit nie so is nie, as ek weet in my hart en gedagtes is daar dinge wat ek nie vir die Here moet raak sien nie, dan moet ons vanoggend wakker skud, want die Here sien dit raak. Hy doen. Ons lees in hierdie gedeelte van ons, wat ondeurgrondelike en verborge dinge openbaar, en wat weet wat in die duisternis is. By hom is die lig. In Psalm 139, dan vraag Dawid, waar kan ek wegkruip vir die Here? Waar kan ek probeer, Here, as ek in die duisternis is, selfs dit is die donker genoegie, want daar is u ook. U sien alles van my raak, Here. En daarom het ek en jy een van twee opsies. Jy kan of 'n baie dom besluit maak en probeer weghardloop, want is dom om te probeer weghardloop van iemand af wat jy al reeds weet jy nie voor kan weghardloop nie. Of ek kan net op 'n punt kom wat ek sê, Here, vat my hart, vat my gedagtes, vat my motiewe, soos wat Dawid in die psalms bid, deurgrond my hart, en Here, vorm my, soos wat ek kan wees, soos u wil hê moet wees. Here, sodat u enige tyd hier in my hart en gedagtes kan kom kyk, en dat u sal trots wees, op wat daar binne is. Om ons harte en ons gedagtes nie te maak, skoon te maak, en tot eer van die Here te maak. Want hy weet alles. Vra hom om jou te help, om dit te doen. Want ons kan dit nie op ons eie doen.
En dan volgende. En die laatste punt waarmee ons vanoggend se tema afsluit, is God besit al die wysheid. Vra hom om van dit vir jou te gee. As God alwetend is, as God die enigste een is wat al die kennis en al die insig en alles het, is God die enigste een wat wysheid en kennis besit, dit behoort aan hom. Vra die Heer om dit vir jou te gee. Dis wat Salomo gedoen het. Toe die Heere vir Salomo gesê het, vra my enige iets en ek sal dit vir jou gee. Vra Salomo wysheid. En onmiddellik dink ons in termen van wysheid, wysheid is kopkennis om slim te wees, om intellektueel te wees. In Spreuke staan die definitie van wysheid, as daar staan wysheid, begin met die dien van die Heere. Vra daarom vir die Heere, Heere, U is die een om wie wysheid behoort, net soos Daniel het, wat aan die wyse manne wysheid gee, en verstand aan die wat insig het. As jy wil insig oor 'n saak hê, vra vir die Heere om dit vir jou te gee. As jy wysheid soek om in 'n sekere situasie te weet wat die regte manier is om op te tree, vra vir die Heere om jou te wys. Want ek en jy gaan nie die wysheid op ons eie hê nie. Maar dis 'n konstante gebed. Dis nie 'n eenmalige gebed nie. Dis nie Heere gee vir my wysheid en hier daal wysheid uit die hemel uit neer gaan vir altyd en vir ewig in my gedagtes wees. Ek gaan nou 'n wyse persoon wees nie. Om te bid vir wysheid is wanneer omstandighede op my pad kom te vra Heere, wat moet ek hier en nou doen? Wanneer 'n sekere situasie op my pad kom, Heere gee vir my, wys my, wat moet ek nou en hier doen? Om volkome afhanklik van die Heere te lewe en onder alle omstandighede in alle situasies vir hom te vra. Wys ons Here, wat is dit wat ons moet doen? En hy sal vir jou gee, hy sal vir jou help, as jy dit in alle opregtheid van hom vra. Dis so 'n paar praktiese verduidelikings van wat die woordjie alwetend beteken. Maar ek hoop as ons kyk na hierdie eienskappe van God reeks, dat daar 'n lekker gevoel oor jou sal kom. Ek dink die lekkerste gevoel wat oor ons kan kom, is dat ons daar hier sondag oor hierdie reeks in die kerkbanke sit en elke sondag voel, hoe kleiner word ek. Dit moet die lekkerste gevoel wees, om te voel elke sondag as ek hier in die bank kom sit en ek hoor oor hierdie eienskappe van God en vanoggend het ek gehoor dat God alwetend is. Verlede sondag toe ek hoor God is heilig, toe voel ek al bietjie kleiner. En die aand toe ons praat van God is alomteenwoordig, nog kleiner. En vanoggend voel ek nou nog kleiner. Hoe kleiner ek en jy kan word, hoe beter is dit vir ons. Want om te besef hoe klein ek is, beteken ek besef hoe groot is God wat ek kan bid. Dis 'n lekker plek om te wees. As ek besef, Here, U is groot, groter as wat ek ooit kan dink, en Here, U is alwetend, en ek verstaan nog steeds nie alles wat beteken alwetend nie, maar Here, ten minste weet ek nou, as ek insig nodig het, kan ek dit by U kry. As ek antwoorde soek, U het die antwoorde. As ek wil hulp hê, U weet. En Here, dis 'n lekker plek. Here, dankie dat ek nie alwetend is nie, maar dat U alwetend is. Julle vanaand gesels ons verder oor God se almag, dat die feit dat God alwetend is, beteken een ding, maar God se almag wys dat God die mag en die krag het om iets te doen omtrent die dinge wat hy weet. En daarom nooi ek julle uit na vanaand se aandiens toe waar ons verder gaan gesels hieroor. Want my gebed vir jou is dat jy van hier af sal huis toe gaan en in jou gemaklike sitplek daar by die huis sal gaan sit en voordat jy die TV aansit, dat jy net so bietjie sal stil word en sal sê, Here, dankie, dankie, dat U alles weet. Dankie. Amen. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, U wat alles van almal al weet, en my Vader, daar is geen geheime vir U nie, geen oplossing wat U nie ken nie, en my Vader, geen raaisel wat U nie kan uitlen nie, geen droom waarvoor U nie die uitleg kan gee nie. En my Vader, is so lekker om te kan weet dat U groter is as wat enige iemand of enige ander persoon is. En my Vader, ons is mense en ons kan nie eens begin om vergelyk te word met U nie. Selfs magtige koning soos Nebukadneser het op 'n stadium probeer, en jy my Vader, selfs hulle moes op geleenthede gesê het, ek weet nie. Want daardie woorde sal nooit oor U lippe kom nie. Want jy my Vader, U weet alles.
En daarom wil ons net vir jou kom dankie sê en kom vra dat u vir ons in die eerste plek vrede sal gee en net rustigheid sal gee om te weet dat daar niks op ons pad sal kom waarvan u nie weet nie en waarvoor u nie die oplossing het nie. En u sal sorg. U beloof dit. Maar Hemel Vader, saam met dit, dat u iets in ons harte sal wakker maak, dat u vir ons 'n dringendheid sal gee en dat u vir ons 'n behoefte sal binnen ons wakker maak sodat ons harte en gedagtes sal rein maak. Sal skoon maak, soos wat u wil hê dit moet wees. Dat Hemel Vader, as ek weet dat u alles sien wat in my hart aan die gebeur is, as ek weet u sien alles wat in my gedagtes is, u ken elke gedagte, my motiewe, my intensies, Hemel Vader, en maak het my partykeer bietjie bang. En daarom vra ek dat u vir elkeen van ons sal help, om ons harte en ons gedagtes en ons lewens skoon te maak, sodat ons sal trots wees, op dit wat in ons hart en gedagtes is. Hemel Vader, sodat ons weet dat as u daarna kyk, dit u hart sal bly maak. Dat ons sal lewe tot eer van u naam. Dankie dat ons klein mense is. En dat ons kan weet dat ons aanbid die enigste ware en ewige God. Is so lekker om te weet en ons loof u en ons prys u naam daarvoor. Amen.